ons is baie bevoorreg om te kan sê dat ons eerste in die land staan met reproduksie onder 80 plase wat geëvalueer is. Ek dink Multimin speel 'n baie belangrike rol in dit. Op die oomblik melk ons 5000 koeie, waarvan 10% van die kudde is Jerseys, die res is Holsteins. Multimin is so belangrik want ek sien dit as 'n boublok vir follicles wat vorm en natuurlik die reproduksie van die plaas. Wat vir my belangrik is as 'n voedingskundige en as tegniese bestuurder op die plaas is die kleed van die beeste. So mens kan baie gou in hulle kleed sien of hulle gevoed is of nie. En 'n kopertekort wys baie gou in hulle pelse. Mens kyk vir 'n skynsel, so rooi geel skynsel op die kleed. En ek dink koop Multimin help definitief daarmee om dit te voorkom. Multimin help met die somatiese seltelling, dit help met die immuniteit van die koeie en dit bring die somatiese seltelling baie mooi uit, so ons is baie tevrede. Spoorminerale speel 'n meer kritiese rol by hoë produserende melkkoeie. Hulle gee soveel spoorminerale oor aan die ongebore kalf en as hulle in 'n stresvolle situasie is, dan word daar baie spoorminerale uitgeskei deur die niere. Proebewys vir al sink en koper word uitgeskei. So dis waar Multimin 'n rol speel is vir kritiese tye wanneer die koeie se spoorminerale hoog is. Ilanza het my vertel van die hoeveelheid tonne voer wat hulle uitgooi elke dag, hier soos 250 ton voer. Koeie drink ongeveer 1.6 tot 2 miljoen liter water per dag. So dit is 'n groot intensiewe stelsel. Ons het moderne Holstein beeste hierso en Jersey koeie en hulle is hoë produserende diere en daar word baie uit hulle uitgetrek elke dag. Ek is Amanda Netling. Ek is getroud met Niels Netling. Ek is eintlik 'n mediese dokter van beroep, maar ek is nou voltyds by hom op die plaas betrokke. Ons is geweldig gesteld op die gesondheid van ons koeie en ons hou van die natuurlike pad. Ons hou van voorkomende medisyne. En daarom sal ek veel eerder die vitamiene en die gesondheidspad volg voordat ek die hormoonpad volg. Op hierdie plaas het ons 'n beleid van geen hormoonbehandeling hoegenaamd nie. En ons fokus op wat kan ons doen om te keer dat die koeie siek raak. Wat vir my die belangrikste op die plaas is die volhoubaarheid van die besigheid. Ek dink omdat dit vir ons so belangrik is in terme van werkskepping, is dit vir my belangrik dat ons nie net na ons mense kyk vir vandag nie, maar ook vir die toekoms. En net so voel ek oor ons koeie. Ek werk nou al 10 jaar hier by Saamstand Boerdery by die melkery en al die bestellings van die medisyne val onder my. En op hierdie stadium gebruik ons dit by die verse en by die koeie gebruik ons dit met opdroog. Ons gebruik Multimin seker al so lank soos wat die boerdery oud is. Ons gebruik nie ander produk nie en ons is regtig baie gelukkig met Multimin.